Ek wil net aan die Mosselbaai Advertiser lesers baie dankie sê en die natuurlijke inwoners van Mosselbaai vir die ondersteuning wat daar aan ons gegee het is die DA. Ons het volstrekte meerderheid gekry en ek dink ook ons het die eerste raad vandag saamgestel in Suid-Afrika. Ek wil ook aan ons administratie baie dankie sê met wie ons baie goed hand aan hand werk. Aan elke nuwe raad sit in Mosselbaai, maak nie saak van watter party of wie hulle verteenwoordig nie. Ek sien uit daarna om met julle saam te werk. Ek wil elkeen baie geluk wens. Ek wil vooral ook vir raadslid Anolia Fortuin, wat ons eerste dame as 'n speaker in Mosselbaai is, baie geluk wens. Ek glo sy gaan baie goeie werk doen en ek het die volste vertroue in haar. Ek sien baie uit na die volgende 5 jaar. Ons is 'n span met goeie diepte. Daar is verskeie nuwe raadslede wat ingekom het, veral in ons kaukus, wat spesifieke sterkpunte het wat hulle na die tafel bring. So ek sien uit daarna om met nuwe innovasie voor in dag te kom. Ons weet dat die uitdagings baie hoog is. Ons weet dat die standaarde in Mosselbaai baie hoog gestel is. So ons is baie bewus van die uitdagings. Ons is baie bewus dat baie van ons verwag word. So ja, ons sal ons best doen. En van my kant baie dankie weer eens vir alle ondersteuning, baie dankie vir alle voorbidding en ons is nederig dankbaar vir baie dankie.